Matteus 6 vers 28 en 29 constateer Jesus veldlelies met Salomo. Let op hoe groei die veldlelies. Hulle soeg nie, hulle maak nie kleere nie, maar ek sê vir julle, selfs Salomo en al sy pracht was nie geklee soos een van hulle nie. Salomo te noem is om vandagse termen te praat van Bill Gates, Oppenheimer, die Ruperts, die Machtiges en die Rijkes. Van Salomo word geskryf dat koning Salomo het al die konings van die aarde oortref in rijkdom en wysheid. Hy het 12.000 perde gehad, sê 1 Konings hoofstuk 4 vir ons. Die probleem is in Deuteronomium 17 lees ons dat die koning uitdrukkelijk verbied word om baie perde aan te hou. Die koning mag nie baie perde aanhou nie en hy mag ook nie die volk na Egypte toe laat teruggaan om vir hulle baie perde aan te skaf nie. En dan doen Salomo precies wat Deuteronomium sê konings nie moet doen nie. Hy gaan koop 4.000 perde in Egypte. Deuteronomium 17 sê die koning mag nie baie vrouwens hê nie, sodat hy nie aan die Here ontrou word nie. Salomo is berug daarvoor vir sy 1000 vrouwens. En dan sê Deuteronomium 17 ook, die koning mag ook nie sy silwer en goud te veel laat word nie. En dan lees ons in Konings dat Salomo 23 ton goud per jaar gekry het as inkomste. Salomo doen precies wat Deuteronomium gesê het konings nie moet doen nie. Wat verder belangrik is, is omdat ons moet weet hoe het Salomo aan sy rijkdom gekom. Hy word so rijk ten koste van ander mense. Hy gebruik 30.000 dwangarbeiders om vir hom te werk om sy koninkryk mee te bou. Wanneer Salomo sy paleis bou, bou hy 13 jaar aan sy eie huis. Wanneer Salomo die tempel bou, bou hy 7 jaar aan die tempel. En die tempel is 30 meter by 10 meter, sy eie paleis is 50 meter by 25 meter, precies dubbelt die grootte van die tempel. Ons dink gewoonlik dat Salomo sy regering is die hoogtepunt van die koninkryk van Israel. Terwyl as ons lees wat die Here van konings verwag, was Salomo sy regering die laagtepunt van die koninkryk van Israel. Die probleem met Salomo is, hy het nooit genoeg gehad nie. Die probleem met Salomo is, hy misbruik mag. Die groot probleem is natuurlijk dat Salomo vir ons rolmodel is, vandag nog. Ons hunker daarna om so Salomo te wees. Magtig, belangrik, ryk. Ons wil nie regtig graag soos lelies wees nie. Ons wil nie afhanklik wees nie. Ons wil nie broos wees nie. Ons wil nie swak wees nie. As daar een ding is wat hierdie akelige virus onder ons aandag gebring het, is juis ons broosheid, ons swakheid. Dat ons nie so Salomo is nie. Ten spuite van al ons rijkdom, ten spuite van al ons mag, is ons skielik weerloos gelaat. Maar dit is hoe God ons wil hê. God wil nie wie hy ons moet wees soos Salomo nie. God wil hy ons moet wees soos die lelies van die veld. Afhankelijk, broos, maar baie mooi en baie goed versorg. Mag ons ons lelie status in hierdie dag omhels en geniet. Amen.